Ek groet jou in die naam van ons komende koning, Jesus Christus. Kom ons gaan lees uit 1 Korintiërs 1 vers 8. Hy sal julle end uit laat vasstaan, sodat op die groot dag, wanneer ons Here Jesus Christus terugkom, geen vinger na julle sal kan wys nie. Op hierdie pad hemel toe, is daar somtyds twyfel by ons. Gaan ons dit maak? Is ek goed genoeg? Sien God my raak? Weet die Here van my? Wat sê ons skrif? Hy sê hy sal ons end uit laat vasstaan. Die hier langs die pad vir ons los, dat ons maar op ons eie aangaan nie. Nee. Hy sê hy sal end uit ons laat vasstaan. Hoor wat sê die message? God himself is right alongside you to keep you steady and on track until all things are wrapped up by Jesus. Daarom, moenie vrees nie. Moenie twyfel nie. Moenie vra of God jou lief het nie. Die woord sê, hy gaan jou end uit laat vasstaan. Hy gaan end uit by jou wees, om saam met hom in die hemel te wees. Dien net die Here, is al wat die Here van jou vra. Kom ons praat met die Here. Dankie Vader, dat U ons nie alleen los op hierdie pad nie. Dankie dat U met ons is. Dankie dat U ons dra. Hier is ons Here. Ons gee onsself opnuut oor aan U, want ons wil by U wees in die hemel. Uit genade sal U met ons wees. Ons eer U, Here, in Jesus naam. Amen. Onthou, hy is end uit saam met jou.